Welkom by hoofstuk 5, Ontdek 401 Mentorskap, waar ons praat oor disippelskap. Hierdie is die laaste hoofstuk van Ontdek 401 en ek wil net my laaste notas met jou deel en my hart met jou deel en alles net saamvat. In Johannes 8 vers 12 lees ons: Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat die lewe gee. Dis Dietrich Bonhoeffer wat gesê het, salvation is free, but discipleship will cost you your life. En dan is dit Howard Hendricks wat gesê het, you teach what you know, but you reproduce what you are. In die studiehandleiding het ek 'n gebed geskryf en ek wil dit graag aflees, want ek wil elke stuk met jou deel. Maar dis eerlikwaar my gebed vir jou wanneer dit kom by Ontdek 401. My persoonlike gebed is dat die Here jou deur die Heilige Gees sal opwek tot 'n disipelmaker wat 'n groot impak op hierdie generasie sal hê. Dit gaan meer oor die getrouheid in die kleiner dinge voor die Here as om op die kansel te staan en elke Sondag te preek. My gebed is dat jy die Here sal sien in die klein dinge wat jy doen. Dat jy die Here sal beleef elke keer wanneer jy vir iemand bid. Elke keer wanneer jy saam met iemand 'n vers lees en elke keer wanneer jy met iemand gesels oor die Here Jesus. Ek bid dat dit vir jou groot vreugde sal bring om te sien hoe mense om jou nader aan die Here Jesus groei. Ek bid dat die Here elke poging wat jy aanwend om iemand van Jesus te vertel, so sal seën dat mense werklik tot geloof in Christus sal kom. Ek bid vir jou dat ander gelowiges wat jou sien werk vir die Here geïnspireer sal word om self van hulle stoele af op te staan en saam met jou hierdie generasie vir Jesus te wen. Dis werklik my gebed vir jou. In Matteus 4 vers 19 lees ons, Jesus sê toe vir hulle, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Ek wil vir jou opdra aan die Here. Vader, hier is groot stappe wat ons neem. En Here, ons is maar klein nietige mense. Maar ek wil bid vir elkeen wat hierdie video nou kyk, Here, dat U deur die Heilige Gees elkeen van ons sal aanspoor om te sê dit is nie goed genoeg om op my stoel te sit nie. Dit is nie goed genoeg om net kerk toe te gaan nie. En Here, dat ons geïnspireer sal wees en uitgedaag sal wees om disipelmakers te word. Kom help vir ons hierin. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.